How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Vrou kyk na rokke. Watter rok gaan sy koop? Welkom. Waarna kyk jy? O, ek soek 'n rok vir 'n partytjie. 'n Rok vir 'n partytjie? Wat van die een? Dis nou op uitverkoping. Het julle enige iets langer? Wat van die een? Ek dink hierdie blou lyk ook baie mooi. Ja, die lengte is oukei, maar die kleur is 'n bietjie te donker vir my. Wat dan van die een? Pink is baie populêr op die oomblik. O, dis oulik en dis 'n goeie lengte ook. Ek sal hierdie een vat. Watter rok gaan sy koop? ‘n Vrou kyk na rokke. Watter rok gaan sy koop? Welkom. Waarna kyk jy? O, ek soek 'n rok vir 'n partytjie. 'n Rok vir 'n partytjie? Wat van die een? Dis nou op uitverkoping. Het julle enige iets langer? Wat van die een? Ek dink hierdie blou lyk ook baie mooi. Ja, die lengte is oukei, maar die kleur is 'n bietjie te donker vir my. Wat dan van die een? Pink is baie populêr op die oomblik. O, dis oulik en dis 'n goeie lengte ook. Ek sal hierdie een vat. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.